Goeiemôre vriend. En baie dankie dat jy saam met my na die woord van die Here vanoggend sal luister. Ek bid sommer net hier in die begin dat jy nou jou hart tot bedaring sal bring en ruste sal raak in die Here en net jou hart sal oopmaak vir die koms van die Heilige Gees. Mag die Here met ons wees. Herefvolkom vir Eksamen Dawid uitroep. U geregtigheid is soos die berge van God. U oordeele is 'n groot watervloei, Here. U behou mense en diere. Hoe kosbaar is u goedertierenheid, o God. Daarom skuil die mensekinders onder die skaduwee van u vleuels. Hulle verkwikk hulle aan die vetteigheid van u huis en u laat hulle drink uit die stroom van u genietinge want by u is die fontein van die lewe en in u lig sien ons die lig emose Vader ons bid soos Dawid ook in Psalm 36 sê laat u goedertierenheid voortduur vir die wat u ken en u geregtigheid vir die opregtiges van hart amen Vanoggend gaan ons saam dink uit Johannes 4. En weet jy, kom ek lees dit vir ons en dan verlig het ons onsself in die hoor van die woord. Toe die Here dan verneem het dat die Fariseërs gehoor het dat Jesus meer disippels maak en doop as Johannes, alhoewel Jesus self nie gedoop het nie, maar sy disippels het hy Judea verlaat en weer na Galilea gegaan. En hy moes deur Samaria gaan. En hy kom toe by 'n stad van Samaria wat Sihar genoem word, naby die stuk grond wat Jakob aan sy seun Josef gegee het. En die fontein van Jakob was daar. Jesus was daar, Jesus, en die fontein van Jakob was daar. Jesus het toe omdat hy moeg was van die reis, sommer by die fontein gaan sit. Dit was omtrent die 6de uur. Daar kom 'n vrou uit Samaria om water te skep, en Jesus sê vir haar: Gee vir my water om te drink want sy disippels het na die stad gegaan om voedsel te koop en die Samaritaanse vrou sê vir hom hoe is dit dat u wat 'n Jood is van my vra om te drink terwyl ek 'n Samaritaanse vrou is want die Jode hou geen gemeenskap met die Samaritane nie Jesus antwoord en sê vir haar as jy die gawe van God geken het en geweet het wie hy is wat vir jou sê Gief vir my water om te drink. Sou hy hom gevra het en hy sou vir jou lewende water gegee het. Die vrou sê vir hom: Here, u eet nie eens 'n een skep ding nie en die put is diep. Waarvandaan kry u dan die lewende water? U is tog mos nie groter as ons vader Jakob nie wat die put aan ons gegee het en self daar uit gedrink het en sy seuns en sy vee. Jesus antwoord en sê vir haar: Elkeen wat van hierdie water drink, sal weer dors kry. Maar elkeen wat drink van die water wat ek hom sal gee, sal in ewigheid nooit dors kry nie. Maar die water wat ek hom sal gee, sal in hom word 'n fontein van water wat opspring tot in die ewige lewe. Die vrou sê vir hom: "Here, gee my daardie water sodat ek nie dors kry en hier hoef te kom skep nie." Jesus sê vir haar: "Gaan roep jou man en kom hier." Die vrou antwoord en sê: "Ek het nie 'n man nie." Jesus sê vir haar: "Jy het reg gesê, ek het nie 'n man nie, want jy sien jy het vyf mans gehad en die een wat jy nou het is nie jou man nie. Dit het jy met waarheid gesê." Die vrou sê vir hom: "Hier ek sien dat jy 'n profeties. Ons vaders het op hierdie berg aanbid en julle sê die plek waar ons behoort te aanbid in Jerusalem is." Jesus sê vir haar: "Vrou, Gelo mei daar kom 'n uur wanneer jy hulle nie op hierdie berg en ook nie in Jerusalem die Vader sal aanbid nie. Jy hulle aanbid wat jy nie weet nie. Ons aanbid wat ons weet want die saligheid is uit die Jode. Maar daar kom 'n uur en dit is nou wanneer die ware aanbidders die Vader in gees en waarheid sal aanbid want die Vader soek ook mense wat hom so aanbid. God is gees en die wat hom aanbid, moet in gees en in waarheid aanbid. Die vrou sê vir hom: Ek weet dat die Messias kom, hy wat Christus genoem word, en wanneer hy kom, sal hy ons alles verkondig. Jesus sê vir haar: Dit is ek wat met jou spreek. En op di oomblik het sy disippels gekom en hulle verwonder dat hy met 'n vrou in gesprek was. Tog het iemand gesê: Watter verlange wat verlang u nie en waarom spreek u met haar nie die vrou het toe haar waterkan laat staan en na die stad gegaan en vir die mense gesê kom kyk 'n man wat my alles vertel het van wat ek gedoen het is hy nie miskien die Christus nie hulle het toe na die stad gegaan en na hom toe gekom Ons het hierdie reis in Johannes se evangelie saam begin en Johannes 1 vers 4 het ons voms gelees in hom in Jesus in hierdie die woord van God was lewe en in hierdie lewe was die lig van die mense. Vers 5 het ons gesê in die lig sy lewe Jesus se lewe die woord se lewe skyn in die duisternis en die duisternis het dit nie oorweldig nie. Johannes 1:14 het gesê en daardie woord, daardie lig, daardie lewe, Jesus het mens geword, vlees geword en onder ons gewoon en ons het sy heerlikheid aanskou, sê die woord. 'n Heerlikheid soos die eniggebore wat van die Vader kom. En dan sê die skrif so mooi, vol van genade, vol van waarheid. Johannes 1:16 vat dit nog verder, hy sê en uit sy volheid uit die volheid van die woord uit die volheid van Jesus daaruit uit hom uit uit daardie bron van volheid en lewe en lig en oorvloed en genade en waarheid uit sy volheid het ons almal ontvang genade op genade jy weet volg ek en jy Johannes in die openbaring van hierdie evangelie wat hy vir ons in die Bybel skryf bly Johannes se opens openbaringsroeping eintlik verlig deur die Heilige Gees van God omdat elke liewe storie wat hy gaan vertel, elke liewe karakter wat vir ons geskets word, elke teken wat vir ons verduidelik word, vertel word met 'n doel sodat die soos Johannes 22 sê, almal kan glo dat Jesus die Christus is, die seun van God en dat ons deur te glo in hom die lewe kan hê in sy naam. So onthou net dit gou-gou vir 'n oomblik net weer op hierdie reis wat ons deur die woord neem. Elke mens met wie Jesus in aanraking kom, al hierdie verskillende mense vanuit hulle verskillende verskillende uitgangspunte en vanuit hulle oortuiginge kom en hulle ontmoet dan vir Jesus in hierdie stories wat Johannes vir ons skryf in sy evangelie. Hulle kom met hom in aanraking. Ek ek dink byvoorbeeld ons het begin mos Johannes die Doper, Petrus, Andreas, Filippus, Natanael, wat van al die gaste by die bruilofsfees in Kana, wat van die Fariseërs, die ander geslag soos Jesus hulle noem, wat van die geldwisselaars, wat van al die komkykers wat kom staan het daar tydens die Pessach in Jerusalem en gesien het hoe hy honderde mense aangeraak het en genees het. Wat van die een met wie ons nou lanktyd besig was Nikodemus is 'n sterk godsdiensige man en vandag sien ons die storie of hoor ons die storie uit die woord van die Samaritaanse vrou. En wat ons eintlik besef is in al hierdie karakters en al hierdie stories is daar 'n enorme kontras selfs tussen elke persoon maar selfs net in die laaste twee mense wat ons gesien het want ons het eintlik hier in Nikodemus se uitermate gekerkmense godsdiensdige ja, een wat jy weet evangelie bedryf wat doen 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 en dan kry ons hierdie vrou wat so lank aan haar lewe in duister gehulde is Ek weet wat ek hysos sien en wat ek beleef en waartoe ek voel die Here my net weer uh, belê. Is dit maak nie saak wie jy is, waar jy is, hoe jy is nie. Jesus kom en hy kom sodat elkeen hom kan vind en wanneer jy hom vind en in aanraking met hom kom is sy hart dat jy uiteindelik so 'n diepe goddelike openbaring en geloofsal kry dat jy eenvoudig net sal oorgêe dat jy sal glo dat Jesus Christus die seun van God is en deur te glo jy die, die lewe in sy naam kan hê soos Johannes skryf dis die doel van hierdie boek en dit eintlik nie net te glo nie maar dat jy oorsaal oorsaal sal oorgaan in totale vertroue en weet hy het gekom om jou te vind sodat jy uiteindelik sou sterf en hy deur jou sou leef weet is dit nie is dit nie kosbaar wat Johannes later skryf in in 'n gebed in Johannes 17 vers 3 Hy sê, dit is die ewige lewe dat hulle U ken, die enige ware agtige God en Jesus Christus wat U gestuur het. Weet jy, vriend, net soos Nikodemus, net soos met die Samaritaanse vrou wil Jesus Christus ons Here ook vir jou ontmoet. Of jy nou in jou kar ry en of jy op in jou bed lê, of jy staan in stryk of wat jy ook al doen, sodat jy hom sal ken en in hom sal glo en dat jy met alles in jou lewe eenvoudig aan hom sal vashou. Daarom vertel Johannes vir ons van Jesus se ontmoeting met die Samaritaanse vrou daar by die put by Sikar. 'n Deel van die wêreld waar Jode nie graag kom nie. Ek het nie genoeg tyd om elke liewe detailkie hier te aanpak nie. So ek wil met jou deel wat ek op my hart beleef het. Ek dink hierdie verhaal is vertel sodat ek en jy ook vanoggend net weer kan hoor en glo sodat jy in die woord ook kan kom kyk en die gees ook vanoggend of vandag wanneer jy hierdie boodskap luister in my en jou binneste kan werk. Die storie word vertel as wat ons gelees het en wat ons hier gehoor het dat Jesus gaan het van Galilea en hy en hy daar ehm um, hy het, uit Judea verlaat om weer na Galilea toe te gaan soos die skrif ons gelees geleer het en hy s'nits nie gaan om 'n shortcut te vat nie. Omdat is God hyso of wetend hy ken die hart hy te ontmoeting met elke mens en hy kom toe by daai plek in Sigar dit was op die 6de uur sê die woord vir ons is nie toevallig dat daai detail daar geskryf is nie met anderwoorde om om by die 6 uur die oggend te begin het tel 6 ure by in die Joodse verstaan van tyd kom ons by 12 uur die middag uit 'n tyd van rus tyd En vir my wat ek hier sien is weer eens 'n diepe openbaring van die alwetenheid, Jesus se goddelikheid en hoe presies hy kan kom en mense ontmoet op die regte tyd op die regte plek want hy weet. God weet. Jy weet geen mens. Weet jy dit? Geen mens of geen vrou sou 12 uur op die middag in daardie diepgaande hitte kom water skep nie. Smalligheid. Tog kom sy. Op daardie tyd en Jesus het dit geweet. Jesus het 'n goddelike ontmoeting beplan in sy alwetendheid met hierdie vrou. Maar sy kom nie in die oggend vroeg soos ander vrouens om die hitte te ontsnap nie. Sy kom om die middaguur van 10:00 10, en sien jy, sy word dalk nie gesien word nie. Sy sy word dalk nie um, dat iemand anders te raak geloop het die die skindermonde van die dorp raak geloop het nie sy het dalk soveel slegte ondervindinge met mense gehad sy is eintlik verskans haarself want sien die vrou het al 5 maande gehad sy haar lewe was vasgevang eintlik in seer in teen teen een alleenheid bitterheid in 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 skaamte in sonde sy kom ontmoet toe op die 6de uur 12 uur daai middag om sy om water te skep minwetend dat dit 'n goddelike ontmoeting gereël is in die volheid van tyd wat haar lewe en uiteindelik soveel ander mense se lewens totaal en al sou verander. Vers 7 sê daar kom toe 'n vrou uit Samaria om water te skep en Jesus sê vir haar: Vrou, gee vir my water om te drink. Jy sien hoe my vriend Jesus begin met 'n eenvoudige ontmoeting en 'n eenvoudige vraag. En dan begin hy homself openbaar. Hy begin praat, hy begin tyd spandeer en dit is so asof hy een vir een vir stukkie vir stukkie daardie selfdefens een na die ander daardie skanse wat mense opbou in hulle lewe in jou lewe begin challenge as jy kyk na hierdie gesprek wat Jesus met hierdie samaritaanse vrou het jy sien elke selfregverdiging elke verskoning wat mense al in hierdie lewe uitgedink het elke teologiese argument waarin jy jouself verontskuldig of waarin jy in slimigheid kom elke liewe toosvraag wat jy redeneer en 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 wil gooi ontbloot hy sodat jy op die ou end voor hom kon staan met 'n ontbloote hart en dis presies wat ek in hierdie storie net weer eens sien. Jy sien my belewenis myne Fransosin was al so baie kere dat daar 'n stuk van hierdie samaritaanse vrou in ons almal is. Jy weet die woord, die woord spreek tot ons. Die woord dring deur tot ons. 'n Broeder of suster kom dalk oor ons pad, 'n lieflike iemand wat lieflike pad saam met die Here stap en deel met ons 'n diepe gaande stuk waarheid vanuit die hart van die Here. En omdat dit nie baie keer in ons gemakzones val nie of, of of omdat dit ons dalk challenge Gebruik ons eenvoudig baie keer 'n stopwoorde om net die gesprek of die tyd of die verhouding net daar te stop. Of ons gooi aan 'n topik en of ons lag verlee en weet jy dis die laaste, jy dry jou rug op 'n ander en ons verby. Ken jy sulke mense? Jy kom sommer gou geag wanneer hy nie meer verder met jou wil praat nie. Gebruik sommer stopwoorde. Nou ja, kom ons gaan maar voort. Wie die Samaritaanse vrou het alles probeer. Sy het al hierdie triks of dit tryd probeer wat wat mense vandag nog doen wanneer die waarheid konfronteer. Maar Jesus weet. Dan soms met al hierdie leiers, al al hierdie skans, al hierdie selfregverdiging dat dit deurgebreek moet word sodat uiteindelik 'n fontein van lewende water uit jou binneste kan uitbars. Jesus weet dat hy in sy bloed en in sy roeping die skeidingsmure sal afbreek. Hy weet dat geen barrier vir die lewende God onmoontlik is om deur te breek nie. Nie eers kultuur, ras, taal, man of vrou nie. Nee, niks. Ek wonder as jy saam met my net weer na hierdie verhaal kyk. Wat is dit wat Jesus hier aan haar openbaar en dalk vir jy om vir my? Hy sê vir haar ek wil vir jou lewende water gee. Vra dit van my. Vers 10 sê hy Jesus antwoord farao en sê as jy die gawe van God geken het en geweet het wie hy is wat vir jou sê gee vir my water om te drink, sou jy hom vra en hy sou vir jou sê lewende water gegee het. Jy sien ons gevalleheid ons ou adam natuur, ons verskansde sondes, ons shame, ons trotsheid, ons verhardheid. Wat jy ook al dit wil noem, maak dit baie mense eenvoudig nooit vra nie, want hulle ken nie vir Jesus nie. Hulle ken nie die lewe nie, hulle ken nie die woord nie, hulle ken nie die lig nie. Hulle ken nie en weet nie wat dit die, die lewende water is wat baie keer met uitnodiging na dit toe kom en sê vra my net en ekso vir lewende water gee. Wat Jesus hiervan noem is is so kosbaar en so diepgaande. Hy sê vir haar lewende water het ek om vir jou te gee. En wat hy eintlik vir haar hieso sê is iets wat iemand in 'n Joodse kultuur baie mooi sou verstaan is dat dis reinigingswater. Dit is 'n fontein. Dis dit is lewend. Dit is vloeiend. Dit borrel, dit stroom. Dis nie standhoudend nie. Dit sês vir die Jode baie goed sou ken in enige mikwa of iets van hulle die reiniging gaan dat daar 'n vloei so wees, nie standhoudend nie, want stil water, vriende, stilstaande water is dooie water. Soos die water in daardie put. Jy kan so in 'n lewensritme verval dat jy so gewoontraak aan dit waarmee jy besig is. Selfs al lyk dit mooi. Dat as die Here met jou praat en jou ontmoet Ja, eerlik kyk en redeneer vanuit jou bestaanswereld en ek dink neem nou man net voorbeeld dit waarmee ons die afgelope tyd besig was Nikodemus Jesus kom en praat met hom oor lewe oor wedergeboorte en hy is so vasgevang in sy godsdienstigheid dat die enigste vraag wat in sy kop sit is hoe kan dit wees hoe kan ek terug gaan na my moeder se so skoot En wat van hierdie Samaritaanse vrou, Jesus sê vir haar ek wil vir jou lewende water gee. En haar reaksie is, hoe kan dit wees? Waar kry jy dit? Dit is nie eers 'n skep ding nie. En ek dink baie keer kom die lewende God, die Here Jesus, hy kom om ons te kom ontmoet, om ons aan te bied die lewende water, wedergeboorte, en hy wil net eintlik hê dat ons by punt moet kom en hom erken vir wie hy is en vra en oorgê en laat staan. Maar baie keer is ons so vasgevang in ons godsdiens en in ons verwagtinge en in ons ou lewetjie wat so gedryf is deur vlees, dat ons eenvoudig net nie weet Wat dit is wat hy vir ons aanbied nie. Kan dit wees dat die lewende Here Jesus deur sy gees jou ontmoet en aan jou wedergeboorte lewende water kom bied maar jy eerder gemaklik is om te bly in jou oortuiging, jou tradisie, jou sentiment. Jesus sê vir haar en vir my en jou ek wil vir jou lewende water gee. Dis iets wat pragtig is in die skrif my vriend. Jy weet dat Jeremia profeteer in die Ou Testament en Jeremia 2 vers 13 en 17 vers 13. Kom ek lees vir jou 2 vers 13. Hy profeteer en sê God se stem. Hy sê dis wat God wil praat. Hy sê want my volk het twee verkeerde dinge gedoen. My die fontein van lewende water het hulle verlaat. Eerstens. Tweedens om vir hulle reënbakke uit te kap, gebarste reënbakke wat geen water hou nie. Hoe kan dit wees? Hoe kan jy 'n lewende ontmoeting met die fontein van die lewe hê met lewende water hê wat aangebied word vir jou, maar jy kies jou eie reënbakke? Jeremia 17 vers 13: Almal wat u verlaat het sal beskaam staan profeteer hê. Wie van my afwyk sal op die aarde geskryf word. Want hulle het die Here die fontein van lewende water verlaat Dawid in sy verlange en in sy smeeking en in sy smagting sing in Psalm 36 vers 8 Hoe kosbaar is u goedertierenheid o God daarom skuil die mensekinders onder die skaduwee van u vleuels hulle verkook hulle aan die vetteigheid van u huis en u U ja, u laat hulle drink uit die fontein van u genietinge, want by u is die fontein van die lewe en in u lig En dan verstaan ons iets in Johannes se evangelië want lewe is lig dis die woord in u lig sien ons die lig Johannes 1 sien ons die lig sien ons die lewe sien ons die volheid sien ons genade op genade op genade omdat die woord vlees geword het en onder ons kom woon het en vriend ek hoop dat jy deur die gees gelei word om eintlik vanoggend weer saam met my en die Samaritaanse vrou storie dit te sien en dieselfde uitnodiging te hoor van die Messias wat by jou kom sit en sê dit is ook die uitnodiging vir jou. Dit is ook die goddelike geloofsopenbaring en Jesus sê vir haar en vir my en vir jou. Wat het gebeur? Dit Nikodemus, die Samaritaanse vrou en soveel ander mense eenvoudig net na hierdie openbaring nie uitbreek en oopbreek in repentance en op hulle knieë neervaal voor die Here en met hulle tong bely dat Jesus Christus die Messias, die Here is. Die middelpunt van my verlange nie. Wat maak dat ons dit net eenvoudig nie kan doen nie? Ek dink die probleem in die ek, die vlees, dis waar dit lê. Die wêreldsheid in mense, die godsdiensdigheid soos in Nikodemus se geval in mense, die sentimente, die tradisies, die gewoontes. En kan jy jouself indink dat die lewende Here Jesus sy hand oop maak en vir jou iets aanbied? wat in ewigheid nooit sal ophou nie. Maar ons vind probleme of argumente om dit wegteredeneer. Die uitnodiging, die aanbod van Jesus staan vandag ook voor jou en my. Hy sê hierson vers 14 van hoofstuk 4. Elkeen wat drink van die water wat ek hom sal gee, sal in ewigheid nooit dors kry nie. Maar die water wat ek hom sal gee, sou enoem word 'n fontein van water wat opspring tot in die ewige lewe. Wat is dit wat Jesus aanbied, vriend? Johannes 7 later sal ons help om dit te verstaan, vers 38 en 39. Hy wat in my glo, soos die skrif sê, strome lewende water sal uit sy binneste vloei. En dit het hy gesê van die Gees wat die sou ontvang wat in hom glo. So Jesus kom en bied, ag kom, kom bied lewende water aan wat deur sy gees, sy lewe is wat in 'n mens sou kom. En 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 wat dit vir my eintlik sê in totale invloed en waarmee ek wil afsluit. Jy hoef nie te kom skep by 'n put van dooie, stilstaande water nie. Jesus sê ek sal vir jou gee lewende water. Dat waar jy ook al kom, waar jy is, hoe jy leef. Jy sal kan drink. Daar's iets wat moet plaasvind. Iets daarvan verstaan ek kortliks in wat Paulus in 2 Korintiërs 6:16 sê, want jy is die tempel van die lewende God, soos God gespreek het. Met ander woorde, nou kom die Heilige Gees in ons woon, daardie strome lewende water wat in ons binneste vloei kom en my woon en hy sê ek sal in julle kom woon, sê God, en ek sal onder julle wandel en ek sal julle God wees en julle sal vir my 'n volk wees. Ek sal my gees nie net in julle uitstort nie. Ek sal maak dat dat lewende water bring sodat jy kan drink uit 'n lewende lewende fontein wat tot in ewigheid loop en jy nooit weer sal dors kry nie. En ek wonder my myself, het ons werklik nodig om afhanklik te wees van ander mense vir 'n slukkie water? En het ons werklik nodig om vir ander mense te kom sê, kom tap jy? my kruik vol water. Het ons werklik nodig dat ons so afhanklik geraak het van iemand of iets anderstes? Of kan jy ook vanoggend die uitnodiging aanvaar en sê kom ons drink by die fontein van lewende water. Jy sien, ek wil vir jou sê ons kan nie in 'n kerk kom sit en dit sien as 'n put water. En jy kan nie hier kom en net jou kruike keer na keer bring en kom skep. Jy gaan weer dors word nie. Want ek sien jy moet baie keer met moeite kom skep en ander vra om vir jou jou kruik vol te maak. Maar Jesus nooi jou eintlik vandag om te vra, want jy nie persoonlik by my kom drink nie. Wil jy nie persoonlik kom drink by my vanuit die oorvloed van waarheid, genade, volheid nie? Is dit nie die die lewenswater wat jy wil kom drink nie? Wat hy in sy gees, in sy lewe vir jou wil kom gee nie. Is die uitnodiging na Jesus persoonlik nie vir jou aangrypend nie, my vriend? Lewende water, lewende heerlikheid. Jesaja sê so mooi. Almal wat dors het, kom na die waters en wie geen geld het nie kom en eet ja kom koop sonder geld sonder prys wyne en melk neig julle oor en kom na my toe luister en julle siel sal lewe ek wil met julle 'n ewige verbond sluit die bestendige genadebewys van Dawid profeteer Jesaja soek die Here terwyl hy nog te vind is roep hom aan terwyl hy naby is laat die goddelose sy weg verlaat en die kwaaddoener sy gedagtes en laat hy hom bekeer tot die Here dan sal hy onbaarmhartig wees en tot onsse God want hy vergewe menigvuldiglik. Openbaring 22:1 sê en hy het my getoon 'n suiwer rivier van die water van die lewe, helder soos kristal, wat uitstroom uit die troon van God en van die Lam. Die uitnodiging en die storie het nog nooit verander nie. Kom na die water kom na die fontein van die lewende water toe. Moenie met kruike net kerk toe kom sodat iemand anders te vir jou dit vol maak nie. Moenie 'n valse tradisionele putskepper word nie. Kom na die fontein van lewende water. Kom met vrymoedigheid na die troon van God waaruit hierdie lewende, suiwer rivier van lewende water vloei. Maar kom nooit en glad nie in jouself en in jou pogings en in jou godsdiens en in jou tradisies en jou belewennisse nie. Kom net in Jesus en in Hom alleen. En word dan oorweldig wat jy daar vind in hierdie lewende water. Warmartigheid, genade, genesing, bevryding, lewe, lig, volheid, genade op genade. En as jy iets hoor wat ek beleef op nuut weer ook saam hier in die skrif, dan sal ek ook my kruike laat val by die put en ek sal hardloop en oor my lippe sal eenvoudig lewende water vloei verander. Soos jy alter gesê het wat ek met julle in die week gedeel het. Ek verwag nie van julle om onder my waterbakke te kom sit en onder my teachings te sit nie. Ek verwag dat julle saam met my na Jesus sal draai en dan vanuit die fontein van lewende water sal drink en werklik 'n bruidsjonker sal wees en ander mense sal herder na die put, nie na die put toe nie, maar na die fontein van lewende water. Jesus ons Here. Vader, ek bid dat U ons hiermee sal help. Vader, ek bid dat U ons sal beskerm, ons sal buiten bewaar. Ek bid dat U 'n dieper revelation in ons harte openbaring sal oopbreek, sodat ons ons breekbare kleipotte sal uitval en die skat daarin, die lewende water eerder sal vind en sal drink in net soondag wat elke oomblik van elke dag mag ons deur die lewende water mag dit soos 'n fontein in ons oop breek sodat ons werklik die hoop van ons roeping sal sien en verstaan en dat ons ons gawes sal opneem en werklik sal kerk wees en ander sal gaan haal en hulle nie na die put toe bring nie maar na die diepte van die water